Hi, baie welkom by nog 'n les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die boek van Psalms en ons is nou by les 11, die verlange na God in Sion. Ons geheeteks is in Psalm 84 vers 3. My siel verlang, ja, smag na die voorhoewe van die Here. My hart en my vlees hebel uit tot die lewende God. Ek lees weer Psalm 84 vers 3. My siel verlang, ja, smag na die voorhoewe van die Here. My hart en my vlees hebel uit tot die lewende God. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, dankie vir hierdie voorreg om nog 'n Bybelstudie te doen. Dankie dat U ons seën met insig en wysheid. Ek vra dat U ons werklik sal seën hierdie keer ook, dat ons die boodskap sal hoor en dat U met ons sal werk en met ons sal praat. Bid dit in Jesus naam. Amen. Weereens dankie dat U ingeskakel het. Ons is by Woensdag die 13de Maart. Sion se vrede en veiligheid. Die vraag in die begin sê, hoe word die wêreld hier op 'n digterlike wyse uitgebeeld? In Psalm 46 vers 1 tot 8. Dit lees soos volg. Vir die musiekleier van die kinders van Korag, met sopraanstemme, 'n lied. God is vir ons 'n toevlug en sterkte. As hulp in benoudhede, is hy in 'n hoë mate beproef. Daarom sal ons nie vrees nie, al waggel die aarde en al wankel die berge, weg van die hart van die see. Laat sy waters bruis, laat hulle skuim, laat die berge bewe deur sy onstuimigheid. Die stroompies van 'n rivier maak die Godstad bly, die heiligste van die woninge van die Allerhoogste. God is daar binne-in, dit sal nie wankel nie. God sal dit help as die dag aanbreek. Nasies het gebruis, koninkryke het gewankel, hy het sy stem verhef, die aarde bewe. Die Here van die leerskare is met ons, die God van Jakob is 'n rotsvesting vir ons. Hierdie psalm gee besondere lewendige beskrywing van 'n geweldige, onstuimige wêreld, waarin natuurrampe van ongekende intensiteit uitgebeeld word. Hierdie beeld van bruisende of skuimende water verwys dikwels in die Bybel na rebelse nasies en allerhande probleme wat die goddelose op die aarde veroorsaak. Psalm 124 vers 2 tot 5 lees, As die Here nie vir ons was toe die mense teen ons opgestaan het nie, dan het hulle ons lewendig verslind, toe hulle toorn teen ons ontvlam het. Dan het die waters ons oorstroom, 'n stroom het oor ons siel gegaan. Dan het die rotse waters oor ons siel gegaan. In Psalm 46 het ons natuurrampe as beelde vir nasies wat mekaar die stryd aansê en onstuimigheid op die aarde veroorsaak. Dit is duidelik 'n wêreld sonder God. God is immers by sy volk, en waar die Here woon, het 'n mens oorvloedige vrede. Alhoewel die mensdom dus die Here verwerp, verwerp hy nie die mens nie. En ongeag hoe sleg die situasie is, leef ons in die teenwoordigheid van God. 'N fundamentele waarheid waaruit elke gelowige hoop en bemoediging kan put. Die Here is die bron van Sion, se blywende vrede en veiligheid. Al is die ganse mensdom in beroering, is God se volk veilig. Dit toon dat die vrede nie uit 'n totale gebrek aan beproewing spruit nie, maar God se genadegawe aan sy trouhartige kinders is. Te midde van die storms kan onvoorwaardelike vertroue op God die gelowige vredevol stem en innerlik beskud. Matteus 8 vers 23 tot 27 lees, En toe hy in die skei klim, het sy disippels hom gevolg, en daar het 'n groot storm op die see gekom, sodat die skei toe was onder die golwe, maar hy was aan die slaap. Daarom kom sy disippels en maak hom wakker en sê, Here, red ons vergaan. En hy sê vir hulle, Waarom is julle bang, klein gelowiges? Toe staan hy op en bestraf die winde en die see, en daar het 'n groot stilte gekom, en die manne het hulle verwonder en gesê, Wat vir 'n mens is hy, dat selfs die winde en die see hom gehoorsaam is.
Psalm 46 vers 6 tot 12 lees, God is daar binnenin, dit sal nie wankel nie, God sal dit help as die dag aanbreek. Nasies het gebruis, koninkryke het gewankel, hy het sy stem verhef, die aarde bewe. Die Here van die leerskare is met ons, die God van Jakob is 'n rotsvesting vir ons. Kom, aanskou die dade van die Here, wat verskriklike dinge oor die aarde bring, wat die oorloë laat ophou, tot by die einde van die aarde. Die boog verbreek en die spies stikkend slaan, die stryd waar ons met vuur verbrand. Laat staan en weet dat ek God is, ek sal hoog wees onder die nasies, hoog op die aarde. Die Here van die leerskare is met ons, die God van Jakob is 'n rotsvesting vir ons. Die lesie vra, wat is God se respons op die geweld en verwoesting wat hoogty op aarde vier? God is so teen hierdie stand, dat sy mond die aarde laat versmelt, dieselfde mond waardeur hy alles aan die begin tot stand gebring het. Hierdie versmelting is egter nie 'n totale vernietiging nie, maar 'n vernuwing. God sal oorloë beëindig en die vernietigende instrumente tot niet maak. Psalm 46 vers 9 tot 10 lees, Kom aanskou die dade van die Here, wat verskriklike dinge oor die aarde bring, wat die oorloë laat ophou, tot die einde van die aarde, die boog verbreek en die spies stikkend slaan, die stryd waar ons met vuur verbrand. Dit is die Christense groot hoop wat met die wederkoms van Jesus bewaarheid sal word. 'N Vraag ter nagedagte. Hoe leer 'n mens en dit in 'n wêreld wat inderdaad onstuimig is om die innerlike vrede en vertroue op God te hê? Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, dankie vir die voorreg wat ons op U kan vertrou. Dankie dat U in beheer is van al die oorloë en dankie dat U die stuur wil vat. Dankie dat U die regverdige regter is. Ek bid Here dat U ons die krag sal gee om mense na U koninkryk toe te bring en vir hulle hierdie boodskap wat ons leer sal verkondig. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat U ingeskakel het. Tot volgende keer. God se ryke seën.